Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie koue Sondagoggend. Ja, ek nooi net na ons eredienste toe. Vanoggend 8:00 hier in Wenen en dan 10:00 in Mooirivier. Vriende, ons gaan voort met Jesaja 44. Ja, 'n pragtige hoofstuk. Gister het ons hierdie mooi woorde gekry dat dit is wat God sê, moenie bang wees nie. Nou vers 3 kom 'n motivering, want volg die rede, né? Want ek sal water uitgiet op dorre aarde, waterstrome op droë grond. Ek sal my gees uitgiet op jou nageslag en my seën op jou nakomelinge. So. Vriende, hier waar ons bly, kan dit in die somer nogal baie warm word en baie droog. Maar ons is bevoorreg dat ons baie water het. So ons kan nat maak en wanneer ons dan hierdie dorre aarde water gee en ons plant, dan kom die goed op en dit groei en daar's lewe en dis mooi. En nou sê God, maar dis presies wat ek met julle gaan doen. Hy gebruik hierdie gewone landboubeeld wat ons almal ken. Dan sê hy, soos wat jy die goed nat maak, jy gaan sit pompe aan en spuit water, so gaan ek my gees uitgiet. Want die woord is interessant, net die want ek sal water uitgiet en nou ek sal my gees uitgiet. Selfde woord, soos wat ons water gee en dit die grond deurdring en die hele grond nat word, so sê God gaan hy sy gees uitgiet. En wat nog? En my seën op jou nakomelinge. Ja, dis wat God oor ons gaan uitgee, sy gees en sy seën. Ons het net verlede Sondag, Pinkstersondag gehad, wat ons die uitstorting van die Heilige Gees gevier het. Nee, so God het sy woord gehou. En dalk moet ek en jy 'n bietjie gaan rondkyk en eerlik rondvra, maar het God nie ook sy seën op my uitgestort nie? En God bring nuwe lewe, ook vir my. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Ja, dankie vir die mooi belofte. Help ons om hierin vas te hou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.